Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Hoekom is dit so dat ons as mense die meeste van die tyd eers 'n geliefde moet verloor voordat ons besef dat verhoudings baie belangriker is as besittings of prestasies? Ons is geneig om dit te vergeet. Want deesdae is alles in hierdie lewe net 'n geskarrel om bo uit te kom. Jy sien, daar is groot krag daarin om werklik te besef hoe kort jou tydjie op hierdie aarde is. Want dit maak dat 'n mens elke kosbare oomblik wil vul met belangrike woorde wat jy nooit gesê het nie en belangrike dinge wat jy nooit gedoen het nie. Wees versigtig dat selfgesentreerdheid wat as ambisie voorgehou word, jou nie keer om jou liefde uit te druk aan die mense in jou lewe wat dit moet hoor nie. Die woord sê in 1 Johannes 3 vers 18: My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Mense weet jy's lief vir hulle wanneer jy dit vir hulle sê en vir hulle wys. Baie keer het mense nie eens ons raad of oplossings nodig nie, net ons liefde en ondersteuning. Wanneer hulle ons liefde en ondersteuning kry, vind hulle dikwels hulle eie oplossings. En ja, dit is belangrik om te doen wat jy moet doen, maar nooit ten koste van die mense wat werklik saak maak nie. 5 klein woordjies wat mense nooit moeg voor word om te hoor nie, is ek is lief vir jou. En dit is nie ingewikkeld nie. Net iets wat ons weer moet leer om doelbewus te doen. Here, help ons om nie net lief te hê met ons woorde nie, maar ook deur ons dade. Help ons dat ons liefde verander opreg en onselfsugtig sal wees en die liefde sal weerspieël wat U aan ons bewys het. In Jesus naam bid ek dit.